baie welkom hier bij ons woordskool. En ons is bezig met een controversie. Deur die eeuwe heen is daar baie dogmatiek ontwikkel rondom ons Vader, sy soevereiniteit, sy persoon, sy godheid. En so deur die geslagte wat gevolg het, het ons gewoond geraak aan een soort uitspraak wat sê dat daar is Vader, Seun en Heilige Gees, en dat hulle eintlik drie persone in een is of in een gesag functioneer of manifesteer. En ons het daarmee saam groot geword en later het ons gehoor, dit is nie een drie eenheid nie, dit is een drie eenigheid. En so het dit ontwikkel. En toe daar in die verloop van tyd so 'n bietjie spanning tussen die groepe ontstaan, en hulle het van die standpunt af uitgegaan en dat hulle is nie eintlik drie nie, hulle is eintlik twee. Want ons lees in die skrifte dat daar word gepraat van, ek het nie uit myself uitgekom nie, maar my Vader het my gestuur. En in Matteus 6 word ons die volgende geleer, en dat die onze Vader gebed sê, ons moet so bid, ons Vader wat in die hemel is. En daar is baie tekstversies wat ons langs die pad vir jou kan beduie, wat daarom sin speel, dat daar is een Vader en daar is een Seun. En dit beteken, dit het een nieuwe soort van uitkyk, een nieuwe soort van armdruk sessie veroorzaak, want dit gaan nou hier oor, wat is nou eindelijk hier aan die gang? Is dit nou drie? Is dit nou twee? Of is dit een? En daarom is ons met hierdie reeksie bezig. En die reeks noem ons drie of een. Drie of een. En ons het in die begin van die gewys, daar is talle tekste wat daarop dui, dat die meester leer, hy sê, as julle my gesien het, het julle my Vader gesien. En dit verdiep die kontroversie. Want die skrifte sê, dat niemand het die Vader ooit gesien nie. Maar hier kom Messia en hy sê, as julle my gesien het, het julle die Vader gesien. Nou dit maak dat ons moet loop kyk wat het hier gebeur. Ek gaan vanavond nou 'n bietjie van 'n ding kwytraak, en jy moet nie ontsteld wees daar oor nie. Hierdie is nie een rigide aanbieding nie. Ons is allemaal in die proces waarin die openbaringsboek vir ons sê, en selfs uit die Daniel profesie, dat in die laaste van die dae sal die seels gebreek word en die kennis sal vermeerder. So ons sê dat dit wat ons destijds gehad het, was nie noodwendig die volledigheid nie. Dit was goed vir die tyd waarin ons was, maar naarmate ons nou begin verstaan dat die seels word in hierdie tyd gebreek, want die hele wêreld verkondig dat ons aan die einde van die dae aangekom het. Nou, die einde van die dae is ook een relatiewe begrip, want wanneer is het nou die einde van die dae? Maar hoe dit ook al sê, die kennis sal vermeerder. Nou, hier is iets wat baie interessant is, wat jy asseblief moet daar luister, en ons dan so deur die loop van die rede vir jy net so bietjie daar aan raak, dat jy kan verstaan waaroor het gaan. Voor ek daarmee begin, jy moet verstaan dat as ons verkeerd aanbid, gaan ons niks ontvang nie. Daar is so baie gebede wat gebid word, en daar kom niks van nie. En die vraag wat altyd gevra word is, waarom luister sy majesteit nie na my gebed nie? Hoekom is my gebed nie
in die troonkamer hoorbaar nie, en so meer, en so meer. Daar is baie vraag, dikwels is mense wat in trauma vastvang het, en wat nie onmiddellike verlossing of verlichting van hierdie trauma kry nie, geneig om die Almagtige te beskuldig, dat hy wil nie na hom luister nie, en hy sê, ek het my sondes nou al hoeveel keer bely, maar daar verander niks nie, ek ken hierdie verhaal, het seker al self daardeur geloop, of ek ken mense wat daardeur geloop het. En Vader leer vir ons in sy gebooie, hy maak ons self bekend, hy sê, ek is. Haya asher haya, staan in die Hebreeuws opgeteken, hy sê, ek is. Die begin en die einde, ek is die een wat die lewe gee, ek is die een wat et bara, wat skep, ek is die een wat jou uit die slawehuis uitgeleid het, en so meer. Hy praat so van, hy sê, ek is. Dit beteken, dit is een enkelvoudige, soevereine, heilige, heerlijke majesteit wat aan die woord is. En dan sien ons, dat met die begin van tyd, het hy die hemel en die aarde geskapen, en ons sien dat dit is een stelling wat gemaakt word, Genesis 1 vers 1 en Genesis 1 vers 2, leer ons dat die aarde het woes en leeg geword. Nou gaan so bykie terwille van ons nuwelinge vanavond, en so bykie een draaikie loop met hierdie ding, om te kan verstaan wat ons graag vir u wil sê. Nou, in die tweede versie staan geskrywe, en die aarde was woes en leeg, en, maar ons sien in die oorspronkelijke tekst, staan dit nie so geskrywe nie, daar staan geskrywe, en die aarde het woes en leeg geword. En dit beteken, dat ons kan daarop staat maak, dat hy wat sê, hy is die groot ek is, het alles in die begin in een volmaakte toestand geskapen. En dit is absurd om daaraan te denk, dat sy majesteit, ergens probeer het, hy werk nie in een laboratorium nie, hy is omnipotent, dit wat hy doen, vloei voort uit sy goddelike wese, vlekkeloos, in reinheid en in volmaaktheid. En dan as ons nou gaan kyk, na wat daar gebeur het, dan sien ons, die aarde het woes en leeg geword, dit beteken hy was nie in so'n toestand nie, hy het woes en leeg geword, daarom moet jy kennis neem dat die opvolgende dae, skepingsdae, wat daarop volg van dag 1 tot dag 6, is nie skepingsdae nie, dit is restauratiedae, of tydperke. Hebreeuws praat van die olam, dit is een bepaalde tydperk. So wat hier gebeur is, daar is 6 tydperke, waarin spesifieke acties geneem is, en dan sien ons, herstel dit terug na dit wat hy wil hee, dat dit moet wees. En dan kom ons by die klimaks van die 6de dag, waarin daar dan een gesag geskep word. Hierdie gesag word die Adam genoem. Nou moet die kop hou, Adam beteken nie man nie. Adam beteken my beeld en my gelykenis. Met ander woorde, die Ha-Adam, die man en vrou, word een afskynsel of een afdruksel van die groot ek is, van die Haya Asher Haya. En nou moet jy nou mooi luister hier vandaan. Hulle word dan aangestel om die gerestaureerde omgeving in stand te hou. Hulle moet daar oor heers, want dit is die bevel wat uitgegaan het, en hulle moet die plek weer hernoem. Dit beteken dat wanneer een ding woes en leeg word, kry ander name. Net soos wat ons in hierdie tyd is, ons kry plekke kry ander name, want hy word woes en leeg. Nou, wanneer hy hulle herbenoem, dan beteken dit, hy het gesag geneem hieroor. En dit was ook een bewys dat hy slaag in sy roeping. Want hy kom terug na sy majesteit en hy sê, ek het alles gedoen
soos wat u my beveel het. Dan oor hy was een perfecte tweede in bevel om die planeet te hou soos wat dit herskep is of gerestoreer is, is eintlik die regte woordjie. Daarna gebeur daar een geweldige ding. Ons sien in dat Alel, die prins van die duisternis, julle ken hom as Satan, hy meng in, hy beraad die vrou. En wanneer hy hierdie vrou beraad, oorrompel hy haar eindelijk in haar vrou wees, en dis nou een onderwerp wat ons later kan bespreek, maar die uiteinde daarvan is, is dat hy het eindelijk tweespalt gebring. Onthou wat het ek gesê, die vrou en die man word saam Adam genoem. Ek kan dit lees in Genesis 5 vers 2. Dit staan so daar op geskryf, man en vrou het hulle gemaak, geskape en hulle twee Adam genoem. Nou daar is hy. Nou onthou nou, hierdie gesag, beide van hulle, is in beheer oor die gerestoreerde aarde. En wanneer die Satan dan nou inmeng of deur berading hulle laat ontspoor, dan kom daar twee spalt binne in die Adam. En hierdie twee spalt beteken dat hulle is nie meer in absolute eenheid voor sy aangesig nie. Net om vir u te wys dat koning David, wat die man was na die hart van vader. Hy roep hier die ongelooflikheid uit in Psalm 8, kan hy dit loop lees. Hy sê, wie is hier die Adam, dat hy hom aangestel het oor die werke van die hande? Wie is hy? En dan antwoord hy self. Hy sê, u het om een weinig minder geskapen as u self, in die skrifte staat geskrywe as een goddelike wese. Ons weet net van een goddelike wese, en dit is ons vader. So wat hy sê is, u het hierdie Adam een weinig minder geskapen as u self. Want dit is een verwondering waarna hy kyk, hierdie man. En dan sien ons dat hierdie tweespalt het een toestand veroorzaak. En daar word in Genesis 3:15 in die moederbelofte gesê, dat omdat jy dit gedoen het, stel ek vijandskap tussen jou nageslag en die nageslag van die vrou. Nou, hier is ook weer een diepte bespreking, ons het nie vanavond tyd daarvoor nie, anders gaan ek nie by my onderwerp aankom nie. Maar, jy moet ook dan nou net met my saam gaan loop, kyk, in Genesis 3, vers 21, Genesis 3, vers 21, hier staan een baie belangrike aankondiging. En sy majesteit het vir die Adam, of dan nou, die Ish, en die Isho, die man en die vrou, rokke van vel gemaak en hulle dit aangetrek. Nou, ek gaan my nek nou lekker ver uitsteek vanaan, en as ek verkeerd bewys word, dan aanvaar dit, ek sal op my knie om vergifnis vra daarvoor. Maar ons moet verstaan, dat die Adam was een weinig minder geskape as een goddelike wese. Stem jy saam daarmee? En dit beteken, hier het een toestand gekom, wat hier die goddelikheid aangetast het, of hulle onwaardig gemaakt het, om verder bekend te staan, as wesens wat een weinig minder geskapen is, as sy majesteit self. En hy verban hulle, hy ban hulle uit die heerlikheid. Hy praat van een tuin, maar hy ban hulle uit die heerlikheid. So hulle was in een verheerlikte toestand, en dan word hulle uit die verheerlikte toestand uitgeban. Verstaan jy dit so ver? Baie dankie. En wanneer ons na hierdie toestand kyk, dan sien ons
iets het van hulle gewyk. Ons lees dat sy majesteit uit die asem van die lewe in hulle ingeblaas en dan sien ons hulle lewende wesens geword. Lewende in die sin daarvan dat hulle weinig minder as sy majesteit self skape was. So val hulle dan nou uit en omdat hulle nie meer in hierdie staat van heerlikheid is nie, sit sy majesteit hulle binne in hierdie vleeslike lichaam en wat u en ek nou vanavond hier so mee sit. Nou, Job leer vir ons, hy sê, u het my met vlees en been en met spiere deur vleg en bedek, ek parafraseer. Job 3 kan u dit gaan loop lees. Maar, dit sê vir ons een ding, dat dit wat ons vanavond sien wie ons is, wat tastbaar is, is die rok van vel wat sy majesteit vir ons aangetrek het, as een volk van die feit dat ons hier die verhewe goddelike positie tot skande gewees het. So ons is eintlik dan nou hier in gevangenskap, in een gevonniste toestand, as ons dan nou dit so mag stel. En dan moet ons verstaan dat sy majesteit moet ergens langs die pad die toestand verander. Want het gaan nou nie hier oor iets anders as sy naam, sy goddelikheid, sy soevereiniteit, sy omnipotentheid, het gaan daar oor. So die wat aanvankelijk na sy beeld en gelijkenis skape is, moet dan nou dus weer uit hierdie vonnistoestand kan uitkom en herstel word na die eerste heerlikheid. Verstaan jy dit? Daar is hy. En dit is ook op waar so baie gepreek word. Bekeer jou, bekeer jou, bekeer jou. Wat is bekering? Die Adam het weggestap van die heerlikheid en bekering beteken hulle draai om en hulle keer terug na die eerste heerlikheid. Verstaan jy dit? So as ons goedkoop bekerings gehoor het tot vanavond toe, is dit nie ons skuld nie. Dit is net as gevolg van een gebrek aan kennis, of miskien die waagmoed om die goed te sê, soos wat het bedoel word in die skrifte. Nou as jy nou weer gaan lees in die 21ste versie, dan lees jy nou baie pertinent hierso, en sy majesteit het vir die Adam en sy vrou rokke van vel gemaakt, of die man en die vrou, die Adam, en hulle dit aangetrek. Dit is nou baie interessant. Hy kon ons maar vir hulle net gesê, dit trek aan. Maar hy trek dit vir hulle aan. Dit beteken, ons moet dieper kyk na hierdie aangeleentheid. Hy beklee hulle, Job van het raak. Hy beklee hulle met vlees en bloed, en hy oordek hulle met vlees en been, en spier, en so meer. Daar sê, nou is het steeds een, maar omdat ons binnen in hierdie vlees toestand is, moet hulle ook gelos word, hulle moet kan gelos word uit die toestand waar binnen hulle is. En as ons gaan kyk na die losingsreg, dan sien ons, volgens die wet, word ons geleer dat net die naaste bloedverwant het die lossingsreg. Is jy nou by my? Verstaan jy dit? Die naaste bloedverwant het die lossingsreg. Nou ons sal met die volgende klas, sal ons so bykie insak in die lossingsreg, dat jy net kan verstaan hoekom daar een lossingsreg is, en hoe dit toegepas behoort te word. Nou, luister nou uit. Dit beteken, omdat sy majesteit hulle self met een rok van vel gekleed, beteken dit, hy is hulle naaste bloedverwant. Maar hy is dan nie in die vlees en bloed nie. En hier kom die ding. Dit beteken, hy moet uit die wat hy in die vlees in gebondenheid geplaas het, gebore word, om hulle naaste bloedverwant, soos wat het tans is, te kan wees. Nou kan jy dit gaan oplees in Romeine 9 vers 4. Dit is kostbaar om dit daar te gaan lees, Romeine 9 vers 4. Net so vannig, een bykie daar loop loop.
En dan zie jij hoe kostbaar wordt het voor ons weergegeven. Romeinen 9, vers 4. Hij schrijft ons zo. Het is Israëlieten aan wie die aanneming tot kinders behoort. En dan, en die heerlijkheid, hoor je dit? So dit behoort aan wie? Hulle is Israëlieten, hulle is die Israël, die wat met mij regeert. Wat was Adam's positie voor die val? Hij het met Elohim regeer. Verstaan jy dit? Dat is baie kostbaar. En dan zien ons dat hier staan geschreven, Paulus van het raak. Hij zei, hulle is Israëlieten aan wie die aanneming tot kennis behoort, en die heerlijkheid. Met andere woorden, die heerlijkheid waar vandaan hulle uitgevallen. Dit behoort eindelijk aan hulle. Kan je dit zien? Daar zei. En dan zien we ons, hij zei verder, in die verbonden, in die wetgeving, in die eredienst, in die beloftes. Maar wat ik wil hee, dat je moet onderstreep, en dat is baie belangrijk, dat ons dit niet zal vergeten, nie, aan wie die vaders behoort en uit wie Messia is na die vlees. En hoor, wat sê hy? Vader, hy wat oor alles is, God lofwaardig tot in ewigheid. So, kom ons kry nou net gou-gou weer ons gedagtes by mekaar. Ons sê dat sy majesteit moes uit hierdie aan wie die heerlijkheid behoort, gebore word in die vlees, om hulle heel naaste bloedverwant te kan wees, om hulle te kan los uit hierdie toestand waarin hulle zelf laat val het. So wat doen hy? Hy pas die losingsreg op hulle toe, soos wat hy in die skrifte dit vir ons leer. En soos die belofte nou is, met die volgende klas sal ons so 'n bietjie aandacht gee aan die lossingsreg, dat u mooi kan verstaan wat hier gebeur het. Maar ons leer net weer klim op Romeinen 9:4, waarin hy sê, hierdie sulkes, hierdie nageslag van hierdie Adam, hierdie man en die vrou, hy sê, net aan hulle behoort die aanneming tot kinders. En die heerlijkheid. En dit is baie kostbaar, om dit so te aanskou. En dan sien ons, dat hier die vleeswording, is eindelijk dan, soos ons gesê het, een vonnisomgeving, wat ook 6 dae moet duur. En in die loop van hierdie 6 dae, moet hulle die volle vonnis uitdien, want op die laatste dag, sal hy kom, en dan sê Paulus, en die wat in die lewe is, van die aan wie die heerlijkheid behoort, en die wat in die doodryk slaap, aan wie die heerlijkheid behoort, sal in een oogwink opgewek word, om gelijkvormig te word aan wat? Aan die volheid van sy heerlijkheid. Kan jy sien, die hele omgeving word dan herstel. Nou wat is my argumentslijn? My argumentslijn is hy is een. Hy is een. Hy is ons vader, hy is ons losser, hy is ons heel naaste bloedverwant, hy is die geest wat in ons lewe, hy is die wysheid, hy is die heerlijkheid, hy is die majesteit, hy is onveranderlik van ewigheid tot ewigheid. So dierbaar is dit. Het is baie gevaarlik om te sê, hulle is drie. En hulle die, vooral die charismatische broeders leer vir 'n baie lang tyd dat die Heilige Gees is deur Vader gestuur. Nou dit beteken, dit moet 'n ander soort gees wees, hy word 'n trooster genoem en so meer. Maar kom ons toets dit net aan die hand van die skrifte. Hy sê dit is hy wat van my sal getuig. Nou wie is die Heilige Gees dan en van wie getuig hy?
daarom zien ons dat Johannes 16 vers 13 leert voor ons, dat wanneer hij gekomen het, die geest van die waarheid, dan zal hij jullie, hij zal jullie en die hele waarheid lei in wat doen? En die toekomende dingen aan jullie bekend maak. Hoekom? Hier die geest, wie is hier die geest? Dit is die geest van Vader. Lees net gou-gou so 'n bietjie in Genesis 1 vers 2. Dan sien hoe kostbaar word dit vir ons deurgegee. In Genesis 1 vers 2. Ons lees daar, die aarde het woes en leeg geword en duisternis was op die wêreldvloed en die gees van Elohim het op die waters gesweef, reg? En wat sê vers 3? En God het gesê, laat daar lig wees. En hoor wat doen hy? Toe sien hy die lig goed was en God het skeiding gemaak tussen die lig en die duisternis. Nou, lig is altyd Vader en duisternis is altyd Satan. So Vader is waarheid en die Satan is leuen. Is dit reg? Nou, hier is het weer. Wanneer die aarde oorrompel word en hier die man en hier die vrou uit hulle posisie uitval, dan beteken dit dat hierdie gesag is weg. Hierdie gesag is nie meer in plek nie. En dit beteken dat die Satan het weer een vrye hand om die plek weer woes en leeg te maak. En ons sien oor hierdie jare en hierdie millennia wat verby is, was het sy taak om alles wat sy majesteit geskape het om te draai, om wet te verander, tyd te verander en een verskriklike verwoes weer aan die gang te sit. Het hy dit gesien? Maar dan kom die koning, dit is Messia, hy word die losser van hierdie kinders aan wie die heerlikheid behoort. En wanneer hy die losingsreg toepas, dan word het toegepas met bloed. Hy sê, ek het my bloed vir julle gestort, dit is nie so gesê nie. En hierdie losing vind dan plaats, tydens wat? Tydens sy sogenaamde terechtstelling. Dit reg. Maar hierdie terechtstelling het nie te make met hom nie. Dit is die losingsaksie. Want wat moet hy doen? Hy moet sy testament activeer. Enige testateur kan nie een testament activeer solank hy in die lewe is nie. So wanneer sy majesteit dan nou hier aanhalingstekens dood gaan, want hy sê, ek leid dit af en ek neem het weer op. So, hy doen dit om een enkele rede, en dit is om sy testament te activeer, sodat die oorspronkelijke kinders aan wie die heerlijkheid behoort, weer kan erf wat hulle moet erf, wat is hulle erfporsie. En Johannes 17 leer vir ons, hy sê, Vader, ek bid, dat hulle wat u my gegee het, een sal word soos wat u en ek een is. Het u dit al daar gesien? Daar sê, so ons moet ernstig wees oor die ding. Ons kan nie langer worstel met hierdie ding nie, en dan gaan het waag vanavond om te sê, dat wanneer ons hart en ons geest en ons verstand in harmonie kom oor dit wat ons vanavond hier sit, dan hoor ek die koning sê, alles wat julle dan in my naam vraag, dit sal ek aan julle gee. Want as ons hulle drie maak, dan oortree ons die eerste gebod, hy sê, ek is die enige naast my, is daar niemand nie. Hy sê, jy mag geen ander gode voor my aangesig bring nie. En ons is die Heilige Gees een ander godheid maak, en ons vat die meester wat die gesalfde is, en ons maak om een sub godheid, want hy is in die vlees, en hy is die mengsel van gees en godheid, dan beteken dit, ons skep hier so drie gode. En nou oortree die groot gebod. Nou hoe op aarde wil jy een suksesvolle gebedslewe hee, een suksesvolle geestelike volwasse heerlike lewe hee, as jy binnen in hierdie toestand in verdeeldheid is, oor sy soevereine eenheid. Sta nie dit. Moenie ons te geraak nie. Luister na die volgende.
Ons maak een stelling hierso. Ons sê, Messia is verhewe bo verdenking. Die gesalfde, hy word genoem Yahshua. Nou, Shua in Aramees beteken losser. En vir al die jare wat ons groot geword het, het ons geleer, hy is ons losser. Met ander woorde, ons het eintlik gesê, Yahshua, Haya Asher, Haya Shua. Hy is ons losser, die een, die enige, die almachtige. Hy los ons, van wat? Van een toestand waar ons eintlik nie veronderstel is om te wees nie, na hierdie toestand waaruit ons geval het. So hy bo verdenking, hoekom is hy bo verdenking? Hy het nooit eie gewind gesoek nie, en jy weet, vir enige superster in die tyd wat ons gaan leef, ek daag die supersterre uit. Laat hulle jou bietjie slaan, soos wat hulle ons losser geslaan het. Laat hulle bietjie jou baard, saam met die velle afskeer van jou wange af, soos hulle met my losser gemaakt het. Laat hulle die doringkroon op jou kop inslaan, soos hulle met my meester gemaakt het, dan kyk of jy nog een superster wil wees. Maar hy het dit gedoen. Hoekom? Hy is ons losser. Wie dit aan hom gedoen? Die Satan haat hom. En hy haat die kinders van die heerlijkheid. Kan jy dit sien? Vir eeuwe het hulle ons gepamper lang. Wat noem hulle die ding? Een kwaksalver. Ok, vir eeuwe, millennia lang, het hulle ons gepamper lang met die evangelie. En hierdie evangelie sê, jy moet jou bekeer van jou sonde. Is dit reg? Nou, wat is ons sonde? Ons rook en ons drink en ons vloek en ons slaan ons vrouwens en ons slaan ons mans. Maar jy moet jou bekeer en dan bekeer die ouwens en dan sê, ek rook nie meer en ek drink nie meer nie en ek sla nie meer my vrou nie en die vrou sê, ek sla nie meer my man nie. En so, ons is nou bekeerd. En ek sê dit vanavond met die volle verantwoordelikheid en bewustheid van my verantwoordelikheid. Bekering beteken dood eenvoudig, dat as jy nie verstaan tot wie jy jou moet bekeer nie, wat is soort bekering met jy dier aan doen? Wat is soort bekering? Want wanneer ons praat oor hierdie ene, wat nie vir eie gewin hierna te gekom het nie, maar wat gekom het om die kinders van die heerlijkheid te los van hierdie gevalle toestand, wat is dan ons standpunt? Waarheen wil ons? Hier is nog een moeilike ene. Ek vraag vir die volgende. Messia is gekruisig omdat hy gesê het dat hy die Elohim is. Hy het gesê, ek is God. Was die man dan nie kwaad nie? Ek meen, hulle het gerook soos Nebukadnezar se oond. Hulle het klippe en stokke by mekaar gemaakt en hulle het vuur gespoeg, hulle het hom dood gemaakt. Hy sê, wie is hy? Toe dacht hulle maak hom dood, maar hy is toe al die tyd bezig om die hele profesie in vervulling te laat gaan, doordat hy absoluut die machtigste lossingsaksie van alle eeuwe teweeg bring. Mag ek vanavond sê, hy het nie vir sonde kom sterf, nie. Dis een leen. Hy het nie vir sonde kom sterf, nie. Bid jy nou dit aan? Die hoog en heilige, die verhewe vader van die eeuwigheid, hy kom sterf oor Satans goed wat hy hier aangejaag het. Vat nie grond nie, man. Hy het nie daarvoor kom sterf nie. Jy moet verstaan hoekom, want die kinders van die heerlijkheid word ook metafories sy vrou genoem. Is dit reg? Ja, en die wet sê, wanneer een vrou onder die dak van haar man overspel bedrijf, moet sy buiten die stadsmure met klippe gestenig word, so dat sy sterwe. Is dit reg? Jy ken dit mos so. Nou wat het hy kom doen?
Hy het in die plek van sy wet vir haar kom sterf, dat jy kan lewe, man. Dis nie twee nie, dis ook nie drie nie, dis hy. Hy wat begin het, wat onveranderlik is, dis hy. Dis hy wat die aktiwiteit is, dis hy wat omnipotent is. Dit is sy majesteit wat met sy krag en sy heerlikheid werk in ons lewe. Sien jy dit? Maak my so warm. Ek raas nie, het is net vir my een ongelooflike passie om dit te kan sien en verstaan. En hoor nou, Messias sou nie sy geloofwaardigheid met een leun gebou het nie, sou hy? Nee, hy is wie hy is. En hy, ons moet een bykie verklaar hierop. Ons word nou gedwong om te verklaar waarom die skrinwerker se seun, aanhalingstekens, uit 'n arm gemeenskap soos Nazareth, ooit die verskriklike gebeurtenisse kon voorsien wat sy naam oor die planeet sou ontketen. Skrinwerker se seun. Plankies is skaaf, allerhande werkies daar, praat van ons losers, en sy surrogaatvader en moeder in Nazareth, tot een moore, toe hy 30 jaar word, toe sê hy vir sy ouders, ek loop, waar gaan jy heen? Sy het daar staan geskrywe, een man, sal sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou, die kinders van die heerlikheid, gaan aankleef en dis mos precies wat hy gaan doen het, of nie? Nou waarmee worstel ons dan nou? Waarmee? Wat het deel hiervan verstaan ons dan nie? Sy disciples het op een stadium pad gevat, hulle het gevlug. En Petrus het gesê, wacht, jy verstaan nie lekker nie, die ou wat jy van praat, ken ek nie, man. Hoor jy wat het hier gebeur? Want dit is wat met ons gebeur, as ons onder die volle aanslag van die duisternis is, dan beteken dit ons, om uit hierdie verskrikking te kom, uit hierdie angstding, is ons somtijds geneig, om ontkennend te praat, sodat die ding net so bietjie van ons skouer en uit ons vel uit kan wegkom. Jy weet, daar is so baie op die planeet aarde, wat sy majesteit sy lewe en woorde deeglik uit mekaar uitgehaal het. Van destyds af, tot vanavond toe, was daar ouwens wat met hulle neuse in die boeke sit, en hulle toets sy woorde. En hierdie ouders is nie moeilikheid, want hulle kan nergens bewys dat sy majesteit gelieg het nie. Want alles wat hy gesê het, is ritmies in vervulling. Alles. So wie is hy? Hy is die Elohim self, sy majesteit, die Godhoof, die begin en die einde. Want hy het gesê, dat dit wat hy begin het, sal hy ook volbring in die laaste dag. Hy praat van niemand tussen en nie. Nou hoor hierdie jou. Hoe op aarde kan enige man sonder goddelike reinheid 'n evangelie ontwerp, wat jou en my sal terugbring uit die gevalle toestand terug na die heerlikheid. Kom, sê vir my, wat een soort man kan so'n evangelie ontwerp? Daar is nie. So dit moet uit homself kom. So wanneer hy vlees word, dan kom hy uit in homself hier aan, want wat moet hy kom doen?
Hy moet die evangelie, die leringe, die passie, die energie, die omgeving, die geestelike omgeving en die geestgoed van die hoogte hierna te bring, sodat hier die gevalle persone deur sy enkelvoudige godheid weer terug kan keer na die heerlijkheid waarvandaan hulle uitgeval het. Net hy kan het doen. Jy kan nie hier langs die pad die evangelie ontwikkel nie. Dit pas nie. Johannes 14 vers 7. Kom ons lees so 'n bietjie skrifte. Johannes 14 vers 7. Hy sê baie belangrike ding. Hy sê as julle my geken het, sou julle die Vader ook geken het. Het jy dit gesien? Dit staan daar geskrywe. As julle my geken het, sou julle my Vader ook geken het. En van nou af ken julle hom en het julle hom gesien. Waarmee sukkel ons? Hoekom wil ons hê dit moet iemand anders wees? Hoekom kan ons nie brandend raak om te sê dat hy is enkelvoudig die Godhoof, dis hy wat die volledigheid kon bedien, 'n ontasbare heerlikheid en 'n evangelie wat nie verkeerd kan bewys word. Hier staan hy. Johannes 17:23. Dit is sy eie gebed. Hy bid. Eindelijk bid hy tot homself. Hy sê, ek in hulle en u in my. Onthou net in Johannes 14 sê hy wie hy is. En hier bid hy as die loser. En die loser word die seun genoem. Want die seun is die naaste bloedverwant. Jy moet dit verstaan. En wanneer hy bid, dan sê hy, sodat hulle volkome een kan wees. En dat die wereld kan weet dat u my gestuur het en hulle lief gehad het, net soos u my lief gehad. Nou, hoe is nou die ding? Om hulle moet lief gehê word. Wie is hulle wat lief gehê moet word? Wie is hulle? Hulle is die nageslag van Adam, wat aan wie die heerlikheid behoort. Dit is waarom hulle lief gehê moet word. Want hulle moet weer een word met hom wie hulle so geskaap het. Is hy nog by my? Ach, dankie. En hoor nou, Kolossense 1:15, dis Paulus aan die woord. En jy moet nou mooi luister, hoe gaan hy af? Hy praat hier van Nisea. Hy sê, hy is die beeld van die onsienlike Elohim. Die eerstgeborene van die hele skepping. Die eerstgeborene van die hele skepping. En dit beteken, hy was voor die skepping. Eerstgeborene beteken, hy was voor die skepping. Nou, wie was voor die skepping? Daar sê hy. Kan jy sien hoe kosbaar is dit? Johannes 14 vers 10. Weer terug by Johannes 14. Ons moet net vir die wys, hoe kosbaar is dit? Ek probeer nie om hier te ontstig nie. Ek probeer om hier vandaan een verwarmte na jou te laat gaan, om vir jou te sê, hou op om hierdie goed so te bedink, dink aan hom, dit is hy, hy is die begin en hy is die einde, hy sê van homself, ek is die alfa en die omega, hy sê, ek is die enige, naast my is daar niemand nie, hoekom kan ons die so vol nie, hy dan die volheid kom bedien, vir die kinders van die heerlijkheid, naast hy, 14 vers 10 Johannes, glooi jy nie dat ek in die Vader is en die Vader in my nie? Die woorde wat ek tot julle spreek, spreek ek nie uit myself nie, maar die Vader wat
in my bly, hy doen die werke. Leviticus 25:48. Nou, hier ding gaan oor die lossingsreg. Ons gaan vanavond in diepte daarover praat nie, die tyd ons ingehaal. Maar Leviticus 25:48 sê, dan moet daar vir hom, nadat hy hom verkoop het, gaan oor die slawerny, die slawe en die slavinne, reg van lossing wees. Nou hoor nou mooi. Hy word as slaaf verkoop, maar daar is net een wat hom kan los uit die slavernij, is dit reg? Daar staan een van sy broers kan hom los. Een van sy broers kan hom los. Met ander woorde, die bloedverwant kan hom los. Uit wat? Uit die slavendienst. Nou, luister nou mooi. Wanneer ons nou in hierdie slavendienst is, waarin ons gedompel is, en die Satan, die slavendrijver is, dan beteken dit, die naaste broer, die naaste bloedverwant, kan ons los uit hierdie slavernij. Is dit nie precies wat ons meester hier kom doen het nie? Kan jy verstaan? Maar hy is een, want hy sê hy en die vader is een, is nie twee. Hebreërs 2 vers 11, net so dis kan die openbaringsboek, Hebreërs 2 vers 11, en jy moet baie fijn luister wat hier gesê word, want hy wat heilig maak, sowel as hulle wat geheilig word, is almal uit een. Kan jy dit sien? Hoe klits jy om, of verstaan jy wat daar geskryf is? Hy wat heilig maak, sowel as hulle wat geheilig word, is allemaal uit een. Om hierdie rede skaam hy om nie, om hulle broeders te noem nie. Dan lekker nie, as die mens kan sien wat die skrifte sê, en het val ook soos een boek. Dit is dan wonderlik. Ja. Maar dit is dieselfde hoofstuk 2 van Hebreërs vers 14, wat dan een ding sê, aangesien die kinders dan vlees en bloed deelachtig is. Met ander woorde, hulle was nie so nie, hulle dit deelachtig geword. Verstaan jy dit? Daar sê hy, hier staan hy, aangesien die kinders, wie? Die aan wie die heerlijkheid behoort, nou die vlees deelachtig geword het. Hoor wat sê hy? Het hy dit ook op diezelfde manier deelachtig geword? Om te wat? Sodat hy deur die dood hom tot niet kon maak wat mag oor die dood het. Dit is die duivel. Kan jy sien? Dierbaar. En dan sluit hy af in Johannes 17 vers 5, hy sê, en nou, vader, Johannes 17 vers 5, as hy soon toe kan blaai, daar sê, Johannes 17 vers 5, lees het met ons saam, woord vir woord, en geniet die warmte daarvan. Johannes 17 vers 5, en nou, vader, verheerlik my by u self met die heerlikheid wat ek by u gehad het voordat die wereld was.
Daar was mos nie twee in die begin, voor die wereld was, daar was net een. Met ander woorde, hy sê, ek keer terug uit hierdie vleeslike ding waaraan ek deelagtig geword het, ek keer terug na my posisie in die heerlikheidsdimensie wat onbekend is aan die vleeslike dimensie. Dis wat hy hier sê. Verstaan jy dit? Ons kan ons een bykie arm druk daar oor as jy wil, gaan die plan nie. Kom ons sluit dit af met Openbaring 21 vers 7, net om vir jou op hoë noot te plaas, vir jou opgewonde te maak. Ons Vader is nie drie nie, hy is een, hy is die alles, hy is die Alpha en die Omega, hy is die begin en die einde, hy is die Losser, hy is die Gees, hy is die Ek Bara, hy is die Hoë en Verhevene Elohim. Het jy nog? Daar is hy. Openbaring 21 vers 7. Hy wat oorwin, met ander woorde, wat al die leuns sal oorwin, wat al die misleiding gaan oorwin, wat al die dogmatiek gaan oorwin, hy wat oorwin, sal alles beerwe. Wat? En ek sal vir hom 'n God wees, en hy sal vir my 'n seun wees. En as jy gaan kyk na die geslagregister, en dan hoor jy die geslagregister sê, sy verkom so terug, en dan sê hy, en Adam, die seun van God. Het jy dit al gelees? Ja. Hy sê hom so, en begin by Messia, en dan werk jy hom terug. Dwars deur die geslagte tot by Adam, en dan sê hy, Adam, die seun van Elohim.